Maar hy soek mense wat besigheid weet, wat vir 'n tydperk, Jesus sê vir Petrus hulle, toe hulle kom vir hulle stawwe, kan julle nie 1 uur saam met my waak nie? 1 uur, wat sê jy, hier is niks. 1 uur saam met my waak, kan julle vir 1 uur saam met my eens bid nie? Verstaan, dis wat die Here soek. Hy soek manne en vroue wat hulle deel kan doen in gebed, wat kan aanhou bid, vir die aangesig van die Here kan soek. Mense, die enigste manier hoe ons die werke van die duiwel kan verbreek en weghou van hierdie gemeente af en weghou van ons lidmate af, is deur gebed. As ons nie optree in die gees van dood bind nie, in die werke van die vyand kragteloos stel nie, en dit nie uitdryf nie, en nie ons deel doen nie, gaan hy oorhand kry later van tyd. Maar is jou werk en my werk om op te staan, bietjie ruggraat te toon en te begin bid. Maak nie saak nie, ruim vir jou tyd in die middag of in die oggende vroeg wanneer almal slaap, en begin die aangesig van God soek. Want dit is die enigste manier wanneer die vyand gaan stop in sy vuurspore.